Goeiemôre. Hallo Etienne en almal. Dit is so lekker om saam te kan kuier. Ek weet nie wie van julle was deel van die woordreeks nie, maar was dit nie net amazing nie? Ons het Woensdag hier in die auditorium dit klaar gemaak met die woordskool, maar ek wil net vir julle sê die woord het my gegryp. Ek vertrou regtig dat elkeen van ons hierdie jaar die meeste Bybel sal lees as wat ons nog ooit in ons lewens gedoen het. Is julle oop daarvoor? OK, as jy nog nie oop is, nou gaan ek vir jou verduidelik hoekom jy oop wees. Hoor gou wat staan hier in 2 Timoteus 3 vers 16 tot 17. Ons het die woord nodig. Ons het hierdie Bybel nodig om te kan weet om te kan wees wie ons is. Hoor wat staan hier. Die hele skrif is deur God geïnspireer en is nuttig om ons te onderrig, die verkeerde te weerlê, om ons tereg te wys en om die regte leefstyl by ons te kweek. Dit is God se manier om sy mense voor te berei vir hulle taak, ten volle toegerus vir elke goeie ding wat hy wil hê hulle moet doen. Is dit nie tog wat elkeen van ons begeer nie? Dat die Here ons so sal toerus dat ons sal kan uitleef dit wat hy wil hê ons moet doen. En wat hierdie skrifgedeelte vir ons sê, dis wat die woord kom doen. Die woord kom rig ons toe. En ek vertrou dat ons regtig deur die res van die jaar nog steeds in die woord gaan induik en nie net dat dit 'n reeks was wat ons afgehandel het nie. Elke keer wat ons by mekaar kom, duik ons in die woord in. As ons op 'n Sondag by mekaar kom, as ons in 'n selgroep by mekaar kom, in die oggend as ek my tyd saam met die Here spandeer, dan vat ons die woord en ons laat toe dat die woord met ons praat. Nou soos Etienne gesê het, begin ons hierdie week met die reeks van Vanniekerks en ons het afgesluit met die reeks woord wat gegaan het oor die boek van Johannes en daar het ons gepraat oor identiteit, intimiteit en impak. Nou ek wil vir jou sê vanoggend, as jy gedink het jy kan jou identiteit, jou intimiteit en jou impak op jou eie doen, ek het vir jou surprise. God het gesê, is nie goed vir die mens om alleen te wees nie. God het vir ons gesê, ons moet binne in 'n familie wees, want dis binne in die familie wat ek my identiteit ontdek. Dis binne in die familie wat ek saam die Here aanbid en intimiteit beleef, maar is binne in die familie wat ek ook impak maak. En ons gaan vanoggend daaroor kuier, want ons glo dat hierdie jaar die jaar van divine expansion gaan wees. Vir ons as Doxydeo Fairy Glen en Doxydeo is 'n groter familie. But if we want divine expansion, we need to understand that we're a family. Ek het so 'n bietjie gaan navorsing doen en opgelees oor wat was die eienskappe van 'n transformational community. Nou as ons 'n impak wil maak in ons stad en ons wil ons wêreld verander, dan gaan ons 'n transformational community moet wees. Nou as ek na die geskiedenis kyk, lees ek die heel eerste keer al in 75 na Christus daarvan. En Paulus vertel vir ons. Hy vertel vir ons, hoe kan 'n transformational community lyk wat hulle hele gemeenskap verander? En hy het vir ons 3 goeders uitgewys in die boek van Efesiërs. En die eerste een wat hy uitwys is dat so 'n gemeenskap 'n huisgemeenskap is. It's a home community. Daar waar jy kan tuis voel, daar waar jy weet jy kan behoort, daar waar 'n plek is waar jy kan erkenning kry. Waar jy geëer kan word ongeag van jou prestasie. Daar waar jy weet ek is veilig, ek is tuis. Die tweede ding wat hy vir ons uitgewys het is dat dit 'n aanbiddingsgemeenskap moet wees. Dat ons het nodig om saam te kan aanbid, saam te kan hoor, saam die woord te kan oopbreek, saam te kan toelaat dat die Heilige Gees ons goed wys. Hy sê dis 'n aanbiddingsgemeenskap. Die derde ding wat ek gesê het, so 'n gemeenskap moet 'n weermaggemeenskap wees. Daar waar ons op 'n missie is, daar waar ons weet as ons saamwerk, kan ons 'n gemeenskap verander. Daar waar daar struktuur is, daar waar daar organisasie is, daar waar daar leierskap is, kan ons 'n gemeenskap verander. Hy sê al 3 hierdie elemente moet teenwoordig wees. Nou ek weet soos ons hierso sit, het elkeen van ons 'n voorkeur. Party van ons dink, "Jog, nee, hierdie hele gedagte van 'n huisgemeenskap. Dit is net waaroor dit gaan. Ons moet by mekaar uitkom, ons moet mekaar lief wees en dan kry ons worshipers onder ons." Ons sê, "Nee man, daai is lekker, maar ons moet worship. As ons kan saam aanbid, weet jy wat, hierdie diens eintlik moet ons net die hele tyd aanbid. Julle moet nie as die woord deel nie man. Kom ons bid net en aanbid net die hele tyd." Dis 'n voorkeur wat jy het, nee. Maar dan is daar ander mense wat sê, "Ja, hierdie goed is great, maar wie gaan hierdie stad verander?" En weet julle wat, dis al 3. Al 3 moet teenwoordig wees as ons omgewing wil verander. En as ek sê, die gewig daarvan bepaal nie die hoeveelheid tyd nie, dis die fokus wat ons daarin spandeer. We need to be a home community. Jy moet weet jy's veilig hier. Jy moet weet jy behoort hierso. Dit is interessant dat in 500 na Christus het Benedictus van Nursia, hy was die vader van die Europese kerk,
het hy ook die reëls van Benedictus neergeskryf. En julle kan nie glo nie, hy skryf presies dieselfde 3 goed. Maar omdat hy skerp sien was, het hy dit in Latyns geskryf. En hy het gesê, ons moet 'n communio wees. We need to be a home community. Hy het gesê, daar moet mysterium wees. We need to be a worship community. En hy het gesê, daar moet 'n missio wees. Dit moet 'n missio community wees. Daar moet 'n missie wees. Daar moet 'n weermag wees. Selfde 3 goed, 500 na Christus. 1760 jaar later, skryf Zinzendorf, as julle dalk al van hom gehoor het, ook 'n ou wat goed verstaan het, jy kan nie glo, selfde 3 goed. Hy sê, as jy 'n transformerende gemeenskap wil hê, moet daai 3 goed teenwoordig wees. Dis interessant, as jy 'n leier wil wees, in jou werksplek, in die gemeente, en dit wat die Here doen, is dit dieselfde 3 goed. Jy moet verhoudingsvaardighede hê. Jy moet weet om met mense te kan werk, en agter te kom wat hulle behoeftes is. Jy moet aanbiddingsvaardighede hê. Jy moet mense kan lei in worship. Dit beteken nie jy hoef te kan sing nie. Dit beteken jy kan die Here se stem hoor, jy kan met hom praat, jy kan hom aanbid, jy kan die woord oopbreek. En hy sê die derde een is, jy moet produktiewe vaardighede, produktiwiteitsvaardighede hê. Jy moet ander mense kan kry om ook produktief te kan wees. Dis die 3 leierseienskappe wat 'n mens nodig het, as jy 'n gemeenskap wil transformeer. Nou, wat vir my so amazing is, hulle het onlangs 'n studie gedoen van die postmoderne mens. Dis nou mense tussen die ouderdom van 10 en 40 jaar. En probeer ontdek, wat is hulle behoefte? Waaraan het daai mense 'n behoefte? Nou as jy hierso sit en jy's in daai ouderdomsgroepering, gaan jy sê, okay, ek stem saam met dit. Ek het 'n vermoed as jy oor 40 is, gaan jy ook dieselfde sê. Maar hoor wat het hulle ontdek? Hulle het gesê, hierdie mense soek 'n plek om te behoort. Hulle soek 'n huis, hulle soek 'n gemeenskap, hulle soek 'n familie. Hulle het gesê, hierdie mense soek 'n betekenisvolle gemeenskap. Hulle soek 'n plek waar hulle eintlik 'n waarde kan toebring. Hulle soek so 'n omgewing. En die derde een is, hulle het gesê, hulle soek 'n omgewing waar hulle kan presteer en innoveer. Met ander woorde, daar waar hulle kan betrokke wees, hulle unieke bydrae kan bring en weet hulle gaan 'n plek verander. Dis wat daai postmoderne mens soek. Die ander ding is wat hulle gesê het is, hierdie postmoderne mens soek individualiteit, maar hy soek ook gemeenskap. Hulle soek beide. It's almost as if they are 2 co-essentials, individuality and community. They want both of them. En dis wat ons kan kry in kerk, in liggaam. Elkeen van ons is 'n individu, wat die Here 'n persoonlike verhouding mee het, maar hy bou ons in 'n liggaam in. Hoor wat staan daar in Efesiërs 1 vers 22 tot 23. God het alle dinge onder sy Jesus se beheer gestel, en hom ook as hoof van alles aan die kerk gegee. Die kerk is sy liggaam, die volheid van hom wat alles in elke opsig met sy teenwoordigheid vul. God het 'n plan. God het 'n doel met hierdie aarde, en hy kies om daai doel, daai plan, uit te leef deur die kerk, deur die liggaam. Hy wil dit kom openbaar. Hierdie plan wat vir jare geheim was, sê hy, kom ek maak dit bekend. Maar hy sê, ek gaan dit deur my liggaam doen. Ek gaan dit deur my kerk doen. Efesiërs 3 vers 8 tot 10 in die message paraphrase stel dit so. En Paulus is hier aan die woord, hy sê, and so here I am, preaching and writing about things that are way over my head, the inexhaustible riches and generosity of Christ. My task is to bring out in the open and make plain what God, who created all things in the first place, has been doing in secret and behind the scenes all along. Through followers of Jesus, like yourselves, gathered in churches, this extraordinary plan of God is becoming known and talked about even among the angels. Selfs die engele staan in verwondering oor hierdie plan wat God deur ons uitvoer, deur sy liggaam. We are a family on a mission. Ons is 'n familie. Ek wil vanoggend so stil staan by daai 3 woorde. Family, on, and mission. Want is dieselfde 3 gedagtes. A family, it's a place where we belong. On, ons aanbid saam. Dis waar ons God ontdek en sy wil ontdek. And we got a mission. Ons het iets om te doen. Nou ek wil vir julle 'n bietjie ook bekendstel aan Vanniekerks. Daar's 'n klomp Vanniekerks en hier's 'n tuis. Hier's 'n klomp tuis Vanniekerks ook in hierdie familie. Maar kom ek vertel julle van tuis gou.
Nou Thys was lank terug 'n student gewees. En hy het gaan studeer en hy wou sosiale ontwikkeling het in elk geval bietjie hoër gestel as akademiese prestasie. En hy het toe nou die Here ontmoet op 'n uitreik. En nou Thys stap eendag in by Doxedayo in 'n gemeente en daar ontmoet hy 'n skoolvriendin. En sy stel hom voor aan 'n klomp ander van die kerks. En dis nie lank nie en hy som in 'n selgroep by hierdie klomp van die kerks. En dis nie lank nie en hy ontmoet vir Soekie van die kerk. Soekie van die kerk was op die worship team gewees. En hulle het lekker verlief op mekaar en hulle het getrou. Hulle was in 'n selgroep gewees en Thys het nader 'n selleier geword en Thys het gevoel hy moet ook 'n bydrae kan lewer tot hierdie familie en hy kies toe om by die kasetbediening betrokke te raak. OK, nou kyk al 'n klomp mense my met 'n vraagteken aan. Wat die hek is 'n kasetbediening? Nou, dis die bediening waar die preke opgeneem was na die diens, dan verkoop ons die preke aan mense sodat hulle die preke kan gaan luister en gaan gee vir ander mense. Dis eintlik wat ons nou op YouTube doen, hè. As julle nou gewonder wat's kasetbediening, dis die YouTube bediening. As jy wil betrokke raak, kan jy daar ook betrokke raak. Maar Thys het daar betrokke geraak. Maar Thys was so gegryp deur hierdie droom en hierdie visie om 'n stad te kan verander, dat hy na ruk besluit het dat, of hy en Soekie het albei besluit, hulle gaan teologie swat. Want hulle wil hierdie ding verder vat. En hulle gaan swat toe teologie. En is nie lankie toe word hulle deel van die Doxedayo se voltydse span. En was nie lankie toe word hulle die leiers van 'n kampus. OK, nou weet julle wie's Thys en Soekie, nee. Dis ek en Karel Ann. Dis ons storie gewees daai. Maar kom ek vertel julle nog 'n storie. Hier staan oupa Wowie. Nou oupa Wowie is een van baie ander oupas dalk hierso en ouma Connie. Nou oupa Wowie en ouma Connie, hierdie spesifieke twee. Hulle is deel van hierdie gemeente al vir jare. Ek weet nie, ek dink is 20 jaar plus. Ek het 15 jaar terug hier aangekom, toe was hulle al reeds hierso. Oupa Wowie en ouma Connie. Hulle het sulke servant hearts. Hulle het daar by daai inligtingstoonbank gedien, maar hulle het so 'n goeie job gedoen, hulle het nader aan alles geran. Hulle het die mense by die deure gegroet, want hulle het geglo dat as mense hier inkom en hulle voel tuis en gemaklik, dan sal hulle deel word van hierdie familie. Hulle het dit vir jare gedoen. Maar nie onlangs het toe besluit hulle nie, dit het hulle nou al lank genoeg gedoen. Hulle moet by 'n nuwe plek kom dien. Hulle wou nie erken dat hulle oupas en oumas is nie. Maar hulle het toe dit nou maar aanvaar en hulle het toe betrokke geraak by die senior bediening. En nou lei hulle die vintage bediening. Nou wonder julle nou, wie is oupa Wowie en ouma Connie? Trevor en Hester, wat julle baie goed ken, is 'n oupa Wowie en 'n ouma Connie. Kom ek vertel julle van nog 'n ou. Sy naam is Okkie. Okkie van die kerk. Nou Okkie het 'n probleem gehad. Okkie het 'n challenge gehad in sy lewe. Hy het begin drink en het verslaaf geraak aan dwelms. En dit het hom redelik sy hele lewe oorgeneem. En sy lewe eintlik verwoes. Okkie het by 'n rehab center opgeëindig. En na 'n paar maande by die rehab center het hy eendag hier kom inloop by Doxedayo Ferry Glen. En hy het gevoel hierdie is sy familie. Hy kan aanvaar word hierso. Ai, nou wil ek sommer hy. Nou Okkie het toe betrokke geraak en hy wil sommer oralste net gedien het. En die Here vat Okkie op so 'n plek waar hy eintlik kan gaan teruggee. Daar by die rehab center waar hy was, het hy begin dien. Hy's nog deel van hierdie familie. Nou Okkie is Sean wat laas jaar hier ingeloop het. Familie kon kry. Ai. Kom ek kies 'n ander van die kerk wat nie so heilig is nie. Lala. Kom ek vertel julle van Lala. Ken julle van Lala? Is Lala. Lala is een wat kan sing en sy het hierdie vermoë om net te kan klanke uitbring wat die mooiste is, nê. Sy het hierdie talent gehad, maar sy het nie geweet wat om met dit te doen nie. Sy het altyd in die stort gesing en eendag toe besluit sy nee, miskien kan sy deel word van die worship team en sy het kom vir die audisie en sy het gepaas, nie soos wat ek gepluk het nie. Maar sy het gepaas en sy word toe deel van hierdie worship team. En Lala groei in hierdie worship team en sy dien dan, sy sing eers in die koor en naderhand sing sy 1 of 2 liedjies voor en vanoggend het Lala die worship gelei. Lala is Heidi of Melanie of Annelies. Lala is een van ons van die kerks. Elkeen het 'n plek. Ek kyk so nou, ek kan sommer
vir julle klompie uitkies wat ek sommer net kan vertel oor. Bramel, oom Daniel, maar ek moet nou aangaan, anders gaan ons nie klaar kry nie. Kom ek kuier met julle oor familie. Wat is familie? Hoe verstaan ons familie? Wat is jou perspektief van familie? Nou as jy wil dink oor familie, is dit nie dalk die beste plek om te begin by God nie. Want God is die oorsprong van familie. Dis interessant, God is nie net die ontwerper van familie nie. God is 'n familie. Het julle al ooit daaraan gedink? God wat die familie ontwerp het, is in sy wese 'n familie. Is God die Vader, God die Heilige Gees en God die Seun. Hy is 'n familie. En hy kom en hy sê, kom ek maak die mens, na my beeld, na my gelykenis, en hy kom skep vir ons familie. En dis hoe 'n familie werk. Daar's die vader wat die gesagsfiguur is. Daar's 'n moeder wat die versorger is en versterker is. En daar's 'n ouer broer of 'n suster wat 'n voorbeeld is vir die res. Dis hoe 'n gesin werk. Dis hoe 'n familie werk. Maar dis hoe ons ook as 'n familie van God is. Elkeen het 'n plek. Elkeen het 'n rol waar hy inpas in familie wees. Nou vanoggend sit jy dalk hier en jy het nie dalk die beste beeld van familie nie. Jy het nie groot geword in 'n omgewing waar gesin wees vir jou die beste voorbeeld was nie. Ek wil vir jou sê, as ons kan toelaat dat God wat binne in ons woon, homself kom uitleef deur ons. As ons kan toelaat dat God die Vader vir ons kom wys wat 'n Vader is. As ons toelaat dat die Heilige Gees vir ons versorging bring, vir ons bekragtiging bring, vir ons kom wys en kom leer. En as ons toelaat dat Jesus, wat die voorbeeld van die mens is, vir ons die voorbeeld word van wie ons is, dan kan ons gesonde familie wees. Elkeen van ons, want dit is van binne na buite. Dit is nie van buite na binne nie. Ons moet toelaat dat ons hierdie beeld kan kry, dat God dit vir ons openbaar, en nie wat mense vir ons sê, of die samelewing vir ons sê nie. How does this family look? Nou so gepraat van familie. Die ander dag staan hierdie getroude paartjie by die kombuis en hulle kyk so by die venster uit na hierdie pragtige tuin wat hulle het en die vrou sê vir die man, jy weet, dis nie lank nie of jy gaan hierdie voëlverskrikker wat ons het moet vervang. Want sy is besorgd oor haar bennings. Nou die man kyk so, hy sê, nou maar wat is die probleem met die een wat ons het? En die vrou sê, jy weet, my ma se arms begin moeg word. Okay, sien, ons mag nie sulke grappies oor ons skoonmaas maak. Ek is baie lief vir my skoonma. Sien, familie is 'n plek waar jy kan lag. Familie is 'n plek waar jy kan saam huil. Familie is 'n plek waar jy vergewe moet word. Familie is 'n plek waar jy ander mense moet vergewe. Familie is 'n plek waar jy gaan val, maar iemand gaan daar wees om jou op te help. Familie is 'n plek waar jy faal en jy gaan ingesluit word. Familie is 'n plek waar jy suksesse gaan hê en mense gaan saam met jou celebrate. Familie is 'n plek waar jy leef. Familie is 'n plek waar jy behoort. Familie is 'n plek waar jy eendag gaan sterf. Ons is 'n familie. En ons hoef nooit alleen te wees nie. Ons kan saam met mekaar groei, soos wat enige familie dit doen. En dis God se ontwerp. Hy is die hoof en ons is die liggaam. Kom ons gaan na die tweede punt toe, en dis die gedagte van op of aan. Ons is op 'n missie, maar ons moet aangeskakel word. We need to be activated in this ministry. En hoe gebeur dit? Dis wanneer ons saam die Here aanbid. Wanneer ons saam hoor wat hy sê. Wanneer ons saam die Bybel lees en ons ontdek nuwe openbarings en ons kan begin uitleef. Elkeen van ons, because we are on a mission. Die ding met aan is jy gaan moet kies. Jy kies of jy wil deel wees of nie. Familie is nie net 'n plek waar klomp spectators by mekaar kom nie. Familie is 'n plek waar klomp contributors by mekaar kom. Elkeen het 'n bydrae om te lewer. Familie is nie net 'n plek van convenience nie. Familie is 'n plek van conviction. Ek weet hierdie is my familie. En dis nie net my familie wanneer dit vir my lekker is nie. Dis vir my familie wanneer die Here het my hier gesit. En ek hoort hierso. Dis waar ek kan tuis voel. Ek wil vanoggend selfs 'n stelling maak en dit mag dalk 'n paar mense bietjie die ratte laat krap.
Maar familie wees, om 'n kerkfamilie te wees, om 'n koninkryksfamilie te wees, is 'n hoër waarde as om 'n etniese familie te wees. Die feit dat God ons Vader is, en Jesus is die eerstgeborene van baie, maak dat ons net een familie is. En dis die hoogste waarde. Die feit dat ek van Loggernberg is nie 'n hoër waarde dat ek 'n kind van God is nie. Is ek lief vir my familie? Amazingly. Ek sal enigiets vir my familie doen. Maar ek wil vir julle sê, ek sal enigiets vir hierdie familie ook doen. Want ons is 'n familie wat God bymekaar gebring het. En ons kies om deel te wees van hierdie familie. Ons het om die tafel wat julle gesien het op die familienuus, dis 'n tyd waar ons ouens nooi wat wil deel word van hierdie familie. Dan nooi ons hulle na hierdie kuier toe waar ons 'n bietjie ons harte oopmaak, ons gesels met mekaar om die tafel, ons eet saam want dis mos wat familie doen. Maar dan vertel ons vir mekaar, wat is die roeping van hierdie familie? En dan praat ons van vennote. Ons praat nie van lidmaat nie, ons praat van vennote. Die rede hoekom ons sê ons is vennote, want ons kies om saam verantwoordelikheid op te neem vir hierdie missie. Ons het een droom en ons is vennote van daai droom, van daai missie. En ons kies om daai vennootskap op te neem of nie. Ek hoor hierdie storie die ander dag van 'n gemeente daar in Brakpan. Nou die pastoor het daai oggend weer 'n hond uit 'n bos uitgepreek en hy's lekker opgewonde en hy staan buite by die deur soos die ouens uitbeweeg na die diens en ouer gewoonte groet hy al die mense en hier kom hy al uitgeloop en hy trek die ou so een kant toe. Hy sê vir hom, dis tyd dat jy deel word van hierdie weermag van God. En die ou kyk hom so hy sê, maar ek is dan reeds deel van hierdie weermag. En die pastoor vra hom, nou hoekom sien ek jou dan net Paasdiens en Kersdiens? En hy leun sy oor, hy sê, want ek is deel van die geheime diens. Nou ek wil net sê die geheime diens is vol hier by ons. Ons het nie meer plek vir ons, het nie aansoeke nodig vir die geheime diens. Daai deel van ons army is redelik gecover, maar hier's baie geleentheid vir ons om betrokke te raak. Om daai missie op te neem, om deel te wees van hierdie weermag. Kom ons praat net daaroor bietjie. Mission. Doxydeo is 'n apostoliese gemeente. Wat dit beteken is ons leef verby onsself. Ons leef vir die gemeenskap. Ons leef vir die stad. Ons plant kampusse in hierdie stad. Ons plant kampusse in ander stede en in ander nasies. Ons vat hande met ander gemeentes in hierdie stad. Want ons het 'n missie om 'n stad te verander. We are called to change the city. Ons is city changers. Jesus het ook 'n missie gehad. En hy het dit met ons gedeel in Lukas 4, vers 18 tot 19. Lees saam met my. Die Gees van die Here is op my, omdat hy my gesalf het, om die evangelie aan die armes te bring. Hy het my gestuur om die wat verbryseld van hart is, te genees. Om aan gevangenes vrylating te verkondig. En aan blindes herstel van gesig. Om die wat gebroken is, in vryheid weg te stuur. Om die aangename jaar van die Here aan te kondig. He came to save the lost. He came to heal the pain. He came to restore what is broken. Julle sal sien, ons het daar op die muur ons missie opgesit om ons deurlopend te herinner. What has God called us for? We're a family on a mission. Ons is geroep. To reach the lost, heal the pain, and restore what is broken. Ons gaan bietjie later in hierdie reeks bietjie insak oor wat dit presies beteken. Maar elkeen van ons is on this mission. Dis waarvoor die Here ons geroep het. Ek wil vir ons 'n gebed lees wat Paulus vir die gemeente in Efese gebid het. En ek wil dit vir ons as Doxydeo lees. Ons as die Vanniekerks wat hier by mekaar is vanoggend. Hoor wat skryf Paulus hierso. En ek wil dit, maak jou hart oop dat dit 'n gebed is vir jou ook. Daarom kniel ek voor die Vader. Hy is die Vader van die gemeenskap, in die hemel en op die aarde. Mag hy deur sy Gees, uit die rykdom van sy goddelike grootheid, aan julle krag gee, om innerlik sterk te word. Dan sal Christus deur die geloof in julle harte woon, en sal julle in God se liefde gewortel en gegrondves wees. Mag julle in staat wees
om saam met God se mense te begryp hoe breed en lank, hoe hoog en diep sy liefde is. Dan sal julle Christus se liefde, wat alle verstand te bowe gaan, beleef. Mag julle heeltemal met die volheid van God vervul word. Hy moet geprys word. Hy wat mag het om deur die krag wat in ons werk, oneindig meer te doen as wat ons selfs kan vra of dink om te vra. Die kerk, die familie wat aan Christus Jesus verbind is, moet hom prys deur al die geslagte heen tot in alle ewigheid. Amen. Mag dit waar wees oor Doxodeye Fairy Glen, dat ons dit so sal uitleef, dat ons sal toelaat dat die Heilige Gees ons so vol maak, dat ons alles waar ons gaan met hom vul, met sy waarheid, met wie hy is vir my en wie hy is vir die wêreld waarin ons leef. Etienne het laasweek ons gechallenge, en ek weet nie as jy dalk hier was, het hy vir ons gesê, ons moet opstaan, as ons betrokke is in sekere areas van ons stad, sekere areas van die samelewing, en het gesê, as jy nie opvoedkind is, moet jy opstaan, as jy in die besigheidswêreld is, moet jy opstaan, as jy in die media wêreld is, moet jy opstaan, as jy in die sosiale dienste is, as jy afgetree is en jy het 'n invloed in jou gemeenskap, uiteindelik ons almal gekry om te staan. Toe sê hy vir ons is gestuur in daai wêreld in, om 'n verskil te gaan maak. Ek wil vanoggend 'n bietjie nader bring, 'n bietjie terugbring na ons toe ook. Want ons is 'n familie. En dis mense wat dit moontlik maak vir ons om familie te kan beleef, as Doxodeye Fairy Glen. As mense wat elke week van hulle tyd gee, van hulle lewe gee, sodat ons familie kan beleef. En ons gaan deur die volgende paar weke al hierdie verskillende bedieninge net bietjie uitlig en die ouens wat daar serve, net bietjie honor en vir hulle dankie sê. Nou vanoggend is die geleentheid om die ouens wat in die Connect omgewing is, net bietjie te honor en daar's ook 'n klomp verskillende bedieninge wat maak dat ons met mekaar kan connect, maar ook tye kan hê waar ons met die Here kan connect. En van daai bedieninge is soos die worship. En ek wil al hierdie bedieninge lees, en soos ek dit lees en jy's betrokke in daai bediening, wil ek hê jy moet staan. Nou ek besef al die bedieninge is nie nou hier op nie, ons gaan elke week al die ander ook uitlig. Jy het 'n blaadjie ook gekry by die deur wat al die bedieninge het. Maar ek wil vanoggend net hierdie spesifiek uitlig. En aan die einde wil ons vir hulle hande klap gee. Want hulle maak familie vir ons moontlik. So as jy op die worship team is, sal jy staan. Nou ek besef baie van die worship team met na die eerste diens is hulle nou al klaar weg na die worship, maar almal wat in die worship team is staan. As jy deel is van die helperspan wat elke Sondagoggend dit vir ons moontlik maak om hier te kan instap, om gegroet te kan word by die deur, om by die inligtingstoonbank vir ons inligting te kan gee, as dit jy is staan. As jy deel is van die tegniese span, wat moontlik maak dat ons eintlik die worship kan hoor, dat ons hierdie woorde op die skerm kan lees. As jy deel is van die tegniese span, staan. Hulle almal staan daar agter. Okay, as jy deel is van die online bediening, moet jy ook staan, maar dit gaan nie help nie, ons gaan jou nie sien nie. Want jy is nou online. So, maar waar ook al jy is, staan ook as jy. Piet, jy is vanoggend die moderator op online, staan sommer daar waar jy is. As jy deel is van die fotografie, dis mense wat elke Sondagoggend vir ons foto's neem van ons belewennisse, van die kindertoewyding en van ons familie oomblik het, sodat ons dit kan onthou. Ons sien dit op Facebook en ons celebrate dit. So as dit jy is, staan. As jy deel is van die intersessiespan, as mense wat elke week vir gebedsversoeke in hierdie kampus bid, as mense wat elke Sondagoggend voor die dienste hier by mekaar kom en bid, as dit jy is, en jy is in die intersessiespan, staan. As jy deel is van die hele Connect team, of in die Connect Café, daar waar ons so lekker saam kuier, nou hulle almal is seker reeds besig daar, maar as dit jy is, staan. Kom ons gee net vir hierdie mense 'n hande klap. Voor julle gaan sit, wil ek die res van julle vra, kyk net gou wie is hierdie ouens. As enige van daai bedieninge met jou praat, en jy sê, dis 'n area waar ek wil betrokke raak, dan kom chat jy sommer met hulle na die tyd. Ons gaan ook na die tyd daar by die tafels wees, dat as jy in enige bediening wil betrokke raak, dan kom jy uit en jy kom praat met ons daar, sodat ons kan inslat in hierdie familie. Julle is welkom om julle sitplekke te neem.
In generosity starts at home. Daai tyd wat ons het, dit wat ons het om te gee, begin in die familie. Ons begin hierso gee, sodat ons 'n impak in die stad kan hê. Is wanneer jy hier behoort, en jy hier groei, dat jy wel 'n impak in die stad gaan hê. Dit waarvoor die Here jou geroep het, in jou beroep. Ons gaan nou die diens afsluit op hierdie manier, waar ons eintlik almal gaan nooi. En te sê, as jy wil betrokke raak, vat daai blaadjie in jou hand, kyk bietjie deur die verskillende goedes, dan sê, jog, maar hierdie goed praat met my. Dan wil ek jou nooi om met ons te kom kuier daar, of met een van die ouens wat gestaan en sê, ek wil betrokke raak by hierdie bediening. Dink net, hoe sal hierdie familie lyk? As ons net die getalle van mense wat dien hierso kan verdubbel. What kind of community will we create? What kind of impact will we have in our community? As ons dit kan verdubbel. As elkeen net sal reageer op daai roep, daai ding wat jy al reeds in jou gees beleef. Dit wat die Here jou al reeds voorberei het voor, as jy dit net kan kom uitleef. Here, dankie dat ons vanoggend hier kan wees. Here, ek wil eerstens vir U dankie sê dat ons familie is. Here, U het ons by mekaar gebring. Here, U stap met elkeen van ons se pad, maar tog het U ook gekies dat ons hier by mekaar moet wees. Here, ek wil vra dat U ons sal kom lei, dat U in ons lewens sal kom inbou. Maar Here, ek wil ook kom vra dat U ons in mekaar se lewens sal inbou. Jesus, U het gebid in Johannes 17. Make them one as we are one. Here, ek wil vra dat U ons so sal kom maak. As vennote, as city changers van Daksodeo. Dat Here, dat U ons een sal kom vorm. En dat ons daai veiligheid van familie wees sal kan beleef en kan ervaar. En Here, ek wil ook kom vra. Here, kom rig ons op om hierdie missie wat U vir ons gegee het, tot uitvoering te kan bring. Here, kom maak ons harte oop en los, so that we will have a passion for the lost. That we will go out to heal the pain in the community. And that we will be able and willing to restore what is broken and does not function the way You designed it to be. En ons bid dit in die naam van Jesus. Amen.